Terwyl dit nog warm is. En as julle nie omgee nie, gaan ek nou ook 'n slag op my bas sit en iets oor my lippe kry. Ek hou nie van bruin toast nie. Too bad, dis al wat ek gemaak het. Bruinbrood is gesonder. Of wil julle nog dikker word? Niemand het nog ooit gemoan as 'n vriend by my oorslaap nie. Solank jy jou eie varkhok skoonmaak, is ek min gepla wie daaroor slaap. Wat van 'n vriendin? Nie saam met jou ouers onder dieselfde dak nie. Selfwors. Maar sy kamer het sy eie dak. Sterk jy hom nou in sy kwaad? Toe ek en jy die laaitjie se ouderdom was, het ons lekker woeste kere gegaan en selfs so nou en dan ietsie geknyp. Wat geknyp? Die kat in die donker. By die drive-in op die agterste sitplek van my kar. Oh, gross. Hierdie vieslike praatjies los nog nie my probleem op nie. Ek het nie eens geweet jy het 'n vriendin nie. Hy het nie, pa. Ja, toe juffroukie, jou muisneste gaan jou nog matriek laat dop. Hy van rooi en worry my. Pa kan maar net reguit sê dat pa nie van tennis hou nie. As ek dit doen, sien jy net vir die spite aanhou met hom uitgaan. Niemand wil eers probeer om my probleem te verstaan nie. Ek verstaan beter as wat jy dink. That's no lie. 'n Week voor ons trou het julle pa my verneuk met daai Verneuk met daai agterbakse silet van 'n Sari Bosman. Ons weet maar, ons het dit al 100 keer gehoor. Toe het sy nog die verdomde cheek gehad om na ons troue toe te kom. Sy was jou strooimeisie. Ag, ek vererg my sommer weer van voor af. Mens moet jou vriendinne baie mooi kies. Sy was nie vriendin se gat nie. Ek het 'n behoefte aan 'n vriendin, veral een met lae morele waardes. So iemand sal jou net gebruik. Maar dis waarvoor ek bid. Sis, mens mag nie vir sulke varkerige goed bid nie. Sê hom wors. Mag mens bid dat jy die lotto wen? Probeer jy nou die onderwerp verander? Kan die klein dik gat in jou oë niks verkeerd doen nie? Moenie vanaand vir my kook nie. Askies, Daar's 'n baie belangrike funksie by ons werk en daar gaan 'n vingerete wees. Sausage rolls, frikadelle, prawns, hoendervlerkies, sulke goed. En natuurlik ook drank. Moontlik. En samosas. Want Neville Naidu en Elvis Patel gaan ook daar wees. Om te helder wie daar gaan wees. Wanneer was jy van plan om my te vertel van die verskoning vir 'n gesuipery? Nou, net voor ek werk toe gaan. Jy kon my gisteraand hier van die werk afgekom het vertel het. Ek wou jou nie ontstel nie. Nee, As jy ontstel is, dan koekie nie, dan sou ons weer gisterand takeaways moes eet. So nou kies jy om my vanoggend voor ek werk toe gaan op my nugter maag te ontstel. Dis baie beter as om die hele aand in 'n huis te sit met 'n onsmaaklike dikbek atmosfeer. Jy weet, dis presies so iets wat my sal trigger om weer te begin drink. Is dit wat jy wil hê? Smal is so verskriklik te kere gaan, ontstel het my so, wurg in my kos. Verskoon my. Binne in my voel dit soos 'n vulkaan wat wil ontplof. Ek is skaam om dit te erken, maar aand na aand kry ek die varkerigste drome van mense wat nie eens meer klere aan het nie. Nie eens ouma nie. Is jy nou gelukkig? Wat het ek verkeerd gedoen? Wat is so belangrik aan die floppin party dat jy daar moet wees? Almal gaan daar wees. Ons het vir Melvin beloof, So streng gesproke is dit nie 'n werksparty nie. Maar dit word by die werk gehou. Verjaar Melvin. Sy skei saak is finaal deur. As jy vanaand gesuip by die huis kom, is die hel los. Ek dink die hel is al klaar los. Baie skattebol. Wat moet ek met jou skooltas doen? Smy dit neer, kom sit en ontspan hier langs my. OK. Ek het my so vererg vir mevrou Miller vandag. Vandat sy getroud is, het sy baie verander. Het sy dik geword? Nog nie. Maar sy het laat ek my selfoon se battery uithaal en eers aan die einde van ons dubbelperiode vir my teruggegee. Wat as daar 'n noodgeval was? Waar die tegniek kon word ons gedwing om gedurende lesings ons foon af te sit. Ek kan nie wag dat die jaar verby is nie. Ek is net mooi gatvol vir skool. Ek het ook so in matriek begin voel. Skool is vir kinders. Presies. Maar wat's fout met Faatjie? Hy is nie lekker nie. Ek het vandag vir hom 'n SMS gestuur om te hoor of hy saam met my burger wil gaan eet. En hy SMS terug: "Nee, sorry. Ek is nie goeie geselskap vandag nie. Ek voel soos 'n vulkaan." Hy is desperaat. Hy soek 'n meisie wat by hom kan kom oorslaap. En jou ouers is okay daarmee? Natuurlik nie. My ouers sal uitfreak as ek so iets probeer. Ek ook. Jou rubbish. Jy worry verniet. Daai girls wat oorslaap is anyway verskriklik duur. Ekskuus. Hulle charge per uur. En hoe weet jy dit, meneer van Rooyen? Daar's 'n paar ouens by die Technikon wat my vertel het. Man, Foutjie soek 'n regte girlfriend, nie 'n sekswerker nie. Al hierdie stoute praatjies maak my so effens ongemaklik. Hoe laat kom jou ma huis toe? Oor 'n uur. Hoekom wil jy weet? Jy weet hoekom ek wil weet. Kom ons gaan na my kamer toe. Dis baie meer privaat. Okay. Okay. Juffroukie, as jy nie binne 2 sekondes hier onder is nie, dan kom ek by die trappe op. Hoi, waar's vroeg by die huis? Soos dit vir my lyk, is ek net betyds. Waar's Tenus? Teen is wie? Moet vir jou stupid hou nie. Sy ma se kar staan hier onder die afdak geparkeer op my plek. O. Daai Tenus. Van Rooyen, kom jy af of moet ek by die trappe op? Hallo Tannie. Wat soek jy in Blapsie se slaapkamer? Ek het net vir Blapsie gehelp met haar wiskunde tannie. Hm, is dit so? Haar skooltas met haar boeke in lê nog op die stoep. Help jou ma is goed. Ek sweer sy is met die helm gebore. Sy weet dinge nog voor dit gebeur. Kan tannie Lotte nommers voorspel? Julle vry nie in my huis nie, veral nie in jou skoolklere nie. Sy het nie gevry nie, ma. Ons het net gechat, regtig. Ja, en jy het jou T-shirt skoon agter se voor aangechat. Nooit nie tannie. Dis die nuwe mode. Almal dra dit so. Genuine. Julle kan chat in die sitkamer of liewer op die stoep of in die tuin. Maar nie in Blapsie se slaapkamer nie. Of wil jy hê ek moet die oom hiervan vertel? Ek sit nie weer my voete in haar slaapkamer nie. Ma sê die Helen vir pa en haal maar dit op ons uit. I beg your pardon. Maar hoekom staan nie kwaad vir die oom? Hy is by 'n werksparty. O, ek het gehoor van daai wille party. Wat sê jy? Wat het jy waar gehoor? By oom Neville Naidu, ons buurman. Hy is ook soontoe. Hy het vir my pa gesê daar gaan strippers wees en lapdansers en als. Bliksem. Is dit iets wat ek gesê het? Iets wat jy liewer nie moes gesê het nie. Hel, amper ry my ma my poer toe voor ons eie hek. Miskien was hy haastig. Wel, en as jy my vra. Hey, draai so 'n bietjie om. Jy het jou hemp agterste vooraan. Dis 'n lang storie, maar ter wille van my geloofwaardigheid moet ek dit so vir jou ma dra. Ek wil liewerste nie weet nie. Ek het genoeg probleme vir my eie. Jy sal 'n meisie kry. Ek is doodseker daarvan. Wanneer? Ek soek 'n datum. Dis moeilik om te sê. Hierdie tipe goed gebeur wanneer mense die minste verwag. Ek is skoon moedeloos. Is daar nie 'n girl by die kookskool waaraan jy belangstel nie? Daar is een. Petro. Helma, sy is mooi. Lyfie soos 'n perdeby, met sulke groot blou oë soos poele waarin 'n mens wil verdrink en 'n paar lippe waar mens die hele nag aan kan soen. Maar sy het 'n ou, gelukkige blikskottel. Miskien mik jy te hoog. Wat? Naar jou standaarde. Wat probeer jy sê? Kyk na iets meer geset met swak sig. 'n Vet cherry met brille. Jou belangstelling sal met soveel dankbaarheid waardeer word. Sy sal enigiets doen om jou gelukkig te hou. Is dit? Soos wat byvoorbeeld? Gebruik jou verbeelding. Op die oomblik is ek baie bang vir my eie verbeelding. Gister is ek lelik uitgetrap omdat my pink cupcakes met rooi cherries op te veel soos boobs gelyk het. Dis ma se kar. Daar's 'n dikpak langs haar. Daai tenis moes liewers net sy bek gehou het. Ek sweer vir die volgende 2 weke gaan ons net takeaways eet. Dis pa se eie skuld. Hy weet maar haat sy werk se partytjies. Hy kan nie die hele tyd wegbly nie. Die ander ouens gaan dink sy vrou sit op sy kop. Sst, hier kom hulle. Nou toe. Kry skaam voor jou kinders. Vertel hulle by watter vieslike partytjies jy ons naam weggooi. Molly, asseblief. Drank waar jy kyk. En daar reg in die battery by, daar's 'n vrou met net 'n deurtrekker aan. Ek het weggekyk. Ja, toe jy my by die deur sien inkom. Gaan koop vir julle takeaways. Want in hierdie huis gaan julle wragtig nie vanaand kos kry nie. Wel, wie se skuld is dit? Myne, okay. En waar gaan jy? Ons slaapkamer is hieronder. Ek gaan in die boonste badkamer stort en dan gaan ek in die spaarkamer slaap, want in ons slaapkamer gaan nie my siel of my ore vanaand rus kry nie. En net in geval jy skewe gedagtes het. Sorry, maar vanaand het ek 'n kopseer. En ek het 'n flop en migraine. Oh, In sommige families sukkel hulle met probleemkinders. Ons het probleemouers. Dit los nog nie my probleem op nie. Man, gaan koop vir jou 'n opblaaspop. Gaan niemand vanoggend iets sê nie. Ek voel te skaam om te praat. Ek het iets op die hart. Praat, ek luister. Pa, Ja, my seun. hoeveel kos 'n opblaaspop? Om wat mee te maak? Julle, ma sit alleen in die kombuis en eet haar ontbyt. Wil pa nie asseblief dit gaan opmaak nie? Ja, asseblief. Die atmosfeer in hierdie huis is ondraaglik. Julle ken julle ma. Net om te gaan sorry sê gaan nie genoeg wees nie. Sy is lank nog nie uitgepraat nie. Gaan koop vir haar 'n bos blomme. En chocolates. 'n Vrou het die behoefte om bietjie vertroetel te word, weet spesiaal te voel. Ek het die behoefte om 'n vrou te vertroetel en selfs bietjie te vroetel. Praat oor pa en ma. Hou jou vieslike gedagtes vir jouself. Wil jy hê ek moet vir pa sê wat gister in jou kamer aangegaan het? Shut up, dikgat. Hey, stop dit. Is hier nie al genoeg stryery in hierdie huis nie? Soveel sodat ons nie eens toast vanoggend gekry het nie. Ek is jammer ek het my soos 'n vark gedra. Ek voel laar as slak bollie. Pa moet dit vir ma gaan sê. Met blomme. En chocolates. Dis maar oukei. Ek het nie juis 'n keuse nie. Dis nie lekker om te eet as ma nie by die tafel is nie. Nou, wie se skuld is dit? Pa's genuine jammer. Hy reken hy voel haar as slak snot. Het hy jou gestuur om my te kom sag maak? Nee, dit was my eie idee. Check net. Jy weet jou pa kan baie agterbaks wees. 'n Week voor ons troue het hy my verneem Met daai slet van 'n Sari Bosman. Sy was nie 'n vriendin se gat nie. Ek het gisteraand gedroom van 'n meisie. As dit weer een van daai drome is waar niemand klere aan het nie, wil ek dit liewer nie hoor nie. Nee ma, die was 'n skoon droom van 'n dik meisie met brille. Ek het gedroom ek trou met haar. Dink jy mans is aantreklik? Ekskuus ma. Ek vra net, want dis gewoonlik meisies wat droom oor trou is, nie mans nie. Toe, net daar in die kerk steek die dominee haar met 'n kopspeld op haar skouer en toe blaas sy af Soos 'n opblaaspop. soos 'n trektertjie. Nee, hierdie droom begin nou onbeskof raak. Ek wil liewer nik verder daarvan hoor nie. Ek wou net weet of dit dalk iets beteken. Man, jy moet meer konsentreer op jou studies. Ek sit al klaar met 'n meisiekind wie se kop so vol muisneste is. Dit sal 'n wonderwerk wees as sy matriek deurkom. Ek smag na 'n paar muisneste. Ek vertrou daai klein van Rooi en al hoe minder. Hy en Blapsie kyk heeltemal te diep in mekaar se oë. Ek reken hulle is verlief. Ag, asseblief. Wat weet daai twee nat agter die ore kinders van liefde af, hè? Ware liefde is vir groot mense. Soos ma en pa. Ja, Hoekom beklei ma hulle dan so baie? dis wat in 'n huwelik gebeur. Wat gebeur? Mense werk op mekaar se senuwees. En dan vergeet hulle dat hulle mekaar regtig liefhet en dan raak dit onmoontlik om mekaar te vergewe. Is jy seker jou pa het jou nie gestuur om met my kop te kom smokkel nie? Nee. Ek wens regtig ma hulle wil meer lag en minder stry. Jy laat jou ma nou baie skaam kry. Enige kans dat ek van môre af saam met my ontbyt jam op my toast gaan kry. Dalk gebeur dit vandag al. Wat's fout met jou selfoon? Ek bel myself mal, maar hy gaan nie eers op voicemail nie. Dis op charge in my kamer. En nou weet jy ook hoe ek gisteraand gevoel toe jou foon nie eers op voicemail was nie. Ek het baie vroeg gaan slaap. Jou hemp is agter se voor hom aan. Net in geval jou ma hier is. Sy weet jy het gelieg. Jy kan maar reg aantrek. Nou, okay. Wat is dit? Wat? Dit op jou skouer. Dis niks. Right, ek het gedink ons kan Saterdag 'n vleisie braai en daarna gaan fliek. Hoe klink dit? Wys my daai merk op jou skouer. Ag nee, hoekom? Dis niks. Dis 'n flippin love bite, dis hoekom? Nooit. Ek het my skouer teen 'n deur gestamp. Wys my daai merk, jou rubbish. Ek weet hoe lyk 'n love bite. Ag, kom nou, Blapsie. Dis net 'n kneusplek. Moenie aan my raak nie. Okay. Okay, jy is obviously nie in 'n goeie by nie. Ek moet liewers net loop. Waar was jy gisteraand? In die bed. Jou bed. Natuurlik. So ek kan maar jou ma bel en dit bevestig. Nee, moenie. Nee. Ja, ek kom hiernatoe met 'n lied in my hart en jy mors dit op en vra my moeilike strikvrae. Jy's paranoid. Ek is diep diep geskok dat jy my nie vertrou nie. Hierso. Ek het 'n ekstra lepel suiker ingesit vir die skok. As dit op sy nek was, was dit nie so erg nie, maar as op sy skouer. Wat is die verskil? Op sy skouer beteken dit hy het nie 'n hemp aangehad nie. Sien? Dit is die probleem as iemand wat nog op skool is, soos jy, uitgaan met 'n student soos hy. Studente verwag meer van 'n verhouding, if you know what I mean. En daai klein bliksem kan nie wag om sy hemp af te ruk nie. Hy het 'n ongelooflike sekspack, ma. Ja. Kom jy eers matriek deur voor jy worry oor sulke goed. Hy was gisteraand by 'n verwelkomingsparty van die nuwe studente by die tegnikon. Dis waar hy was. Hoe weet jy dit? Mix dit. Hy het hom glo soos 'n vark gedra en by al wat 'n eerste jaar is aangelê. 'n Skooldogter kan nooit deel wees van die studentelewe op die kampus nie. Jy gaan altyd soos 'n spaarwiel voel. Maar dit was nie verpligtend dat hy daar moes wees nie. Hy's 'n man. As daar drank in vroumense is, dan kan hulle nie wegbly nie. Hulle dink nie meer met hulle koppe nie. Kyk jou pa. Pa het nie by die huis aangekom met 'n lafpad op sy skouer nie. Ja, maar hy het met my getrou met een op sy voorkop. Nou jok maar. Ek het die troufoto's gesien. Daar was niks op haar se voorkop nie. Die vrou wat my make-up gedoen het, het dit toegemaak met foundation. Verhoudings is nie maklik nie. Nou, en daar's altyd 'n vriendin of twee betrokke wat nie 'n vriendin se gat is nie. Nou moet maar die mooi SMS'e en verskonings sien wat hy vir my SMS. Ah, dis wat hulle doen. Hulle jaag aan en dan is hulle so verskriklik jammer. Hallo skattebol. Ek het vir jou chocolates en blomme gebring. Hoekom? Om sorry te sê. Sê jy jy's jammer omdat jy dit regtig bedoel of net ter wille van die kinders? Al twee. Kyk hoe keer hy vir sy wickets. Ek sien daar's kospotte op die stoof. Is ek uit die dogbox? Miskien ek maak tamatiebredie vanaand. Dan is die chocolates en die blomme eintlik overkill. Gaan sit dit in die kombuis en kom nou. Daai vrou wat in die battery bygedans het, is Marlene, Melvin se nuwe girlfriend wat toevallig van beroep 'n stripper is. Gaan wonder sy vrou het van hom geskei nie. Sien jy met watter soort gonggatte saamwerk jou pa? Ek is in die kombuis as jy 'n soen wil hê. Gaan baie meer vat as net 'n soen. Maak asseblief eers klaar met die kos, ma. Pa, kan ek met pa praat? Dit was 'n helse lekker steel wat jou ma gemaak het, hè? Ja, maar dis nie waar ek wil praat nie. Solank jy net nie met my wil praat oor jou vulkaan wat wil ontplof nie. Nee, dis heeltemal iets anders. Ja, okay dan. Jy weet natuurlik jy kan oor enigiets met my praat. Praat, ek luister. Pa, hoe weet 'n mens as mens gay is?